Hallo julle allemaal, hoop het gaan goed vandaag met julle. My woord vandaag gaan oor wees vissers van manne. Alright, so ek weet dit is een woord wat julle al baie gehoor het en dis een story wat ons allemaal al baie geken het, maar ek denk net ons moet, ek denk die mens kan het genoeg hoor nie. Dat wat ons moet wees vir Jesus, wat ons moet wees, jy weet, as gelovig is, hoe ons moet wees as gelovig is. Ok, so, ons ken die story waar Simon Peter en Andrew en die manne op die bootjie was, en hulle die hele aand het hulle gesukkel om vis te vang. En hulle was moeg, en hulle was moedeloos, en ek kan nie dink hoe het hulle gevoel. Ek meen, om op een boot te sit en net na net in te gooi en net niks te vang nie. Sit julle self net in daai, net niks te vang nie. En hier die volgende ochtend, toe die manne nou op pad uit is, hier kom een man en sê net van die kant af vir hulle, gooi jou net in aan die ander kant. En jy weet, hulle sê, hulle is nou maar moeg, hulle is moeg, maar weet jy, weet meneer, ons sal dit doen. Ons sal dit doen. Net die geloof wat hulle gehad het, om maar nog net een keer die net in te sit. Die geloof het laat die net vol visse raak, is dit nie? Want sonder geloof kan dinge nie gebeur nie. So ek dink, net die act of obedience, ons gooi ons nette in. Ek dink dit maak een groot verskil, even vandag in ons levens. Net die, weet jy wat, ek gaan nou hier ingaan, of ek gaan nou hierdie ding doen, of ek gaan nou dit doen. Net die bietjie geloof, maak een groot verskil. Het maak een groot verskil in jou leven, het maak een groot verskil in alles wat God vir jou kan bied. Want hy kan jou net te vol maak, dat het so vol is, dat die nette dit nie eers kan hou nie. Imagine net die blydskap wat hulle gehad het, die wow, Here, kyk wat het hier gebeur, wie is hierdie man? En wat toch nou ook gebeur het, is in Jesus se woord aan hulle was, in Matthew 4 vers 19, het sê, follow me as my disciples accept me as your master, teacher, and walking the same path of life that I walk, I will make you fishers of men. Dit is wat Jesus vir hulle gesê, kom, volg my. Jy het al hierdie visse gevang, kom, volg my. And I will make you fishers of men. Dit is ons allemaal moet wees, ons allemaal as gelovig is disciples. Wat is die disciples? It's a follower of Jesus. Ons volg Jesus. Ons volg Jesus. En weet julle wat? Peter, Simon, Sam en Peter sê toe nou vir Jesus, but master, I'm a sinful man. Oh Lord, go away, in vers 8, nie? I'm not, like, hy het sikke gevoel, maar ek is so vol sonde, ek is nie waardig vir wat hy vir my bied nou nie. En Jesus sê toe vir my in vers 10, have no fear, from now on, you will be catching men. So Jesus sê vir ons allemaal, you are worthy to be my disciple. Just be willing to follow me. Willing to follow me as a disciple. Willing to follow my ways, soos wat hy hier so sê. Nee? Accept me as your master, teacher, and walking the same path of life that I walk. Is dit nie mooi nie? En dan gaan God ons fishers of men maak. So een disciple is, ons volg Jesus en ons moet disciples gaan maak. Nee? Ons moet nog visse gaan vang. Nee? So dat ons net kan volraak. Maar dit is ons doel as disciples. Dit is ons doel as disciples. Nou,
So disciples, we need to make disciples and we need to follow Jesus. Even if you don't feel worth it, even if you don't feel worthy of this, if you're a believer, you are worthy to follow Jesus. You are worthy to go make disciples. You don't have to be perfect to follow Jesus. You don't have to be perfect to go make disciples. Om mense na die Here toe te trek. Ons is so blind deur religion gemaak, dat ons moet perfect wees om disciples te maak. Weet jy wat? Niemand is perfect nie. Niemand is perfect nie. Nie eers dominee, wat ook al, wat 50 jaar se studies agter hom het nie. Niemand is perfect nie. Maar weet jy wat maak jou perfect? Die bloed van Jesus. En as jy volgeling van Jesus is, is jy waardig. Jy is waardig om skoon gewas te word deur die bloed van Jesus Christus. Gaan maak disciples. Al is jy nie perfect nie, trek mense na die Here toe. Al is jy net 'n sekretarisse. Al is jy net 'n juffrou. Al is jy net 'n dokter. Jy hoef nie 'n dominee, 'n pastoor, 'n evangelist te wees om disciples te gaan maak nie. Jesus het hier gesê, volg my en maak disciples. En ek, in my hart, ons is allemaal disciples. Ons is Jesus se volgelinge. As ons Jesus in ons hart dra en ons weet, maar ons is kinders van Jesus, ons is kinders van die almagtige God, dan is ons disciples. Ons hoef nie 'n stamp of 'n doktersgraad of 'n graad of 'n... Ons hoef dit nie te hê om volgelinge van Jesus te wees nie. Dis wonderlik as ons pastore is en dominees en gedisposeerde, dit is wonderlik. Want dat ons soveel meer kennis. Moet my nie verkeerd verstaan, ek is nie besig om pastore en mense af te breek nie. Ek sê maar net. Of jy 50 jaar se studies agter jou het van die Bybel, en of jy net 'n verhouding het met die Here, want tog doen jy ook studies van die Bybel. Jy is waardig om 'n volgeling te wees. Jy is waardig om 'n disipel te wees van Jesus. Jy is waardig om disipels te gaan maak, om visse te gaan vang vir God. In Matthew 28 verse 19-20, Jesus said, go and make disciples of all nations, Help them to learn of me, believe in me, and obey my words. Baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ons moet van alle nasies disciples gaan maak. Alle nasies. Weet julle wat, hierdie eensydigheid, hierdie hoe mense is. Alle nasies julle, ek gaan nie uitbrei vandag oor wat nou op die oomblik jy my kop aangaan nie. Alle nasies. Die Here het ons allemaal gemaak in sy image. En as mense leer om te glo in God, in Jesus, and to walk in his ways, and to baptize them in the Father, the Son, and the Holy Spirit. Teaching them to observe everything I have commanded you, I am with you always, even to the end of age. All right. So ons het 'n verantwoordelikheid as disippels, as gelowiges. Ons verantwoordelikheid is om mense te vertel
van die goeie nuus. We need to spread the good news. Because if we as disciples, we as believers, then spread the good news, how will the unbeliever know? How will the lukewarm believer really grab onto Jesus? How will they know if we as believers who know the truth and who live in the truth do not proclaim the word, do not proclaim the truth? How will they know? So in Romans 10 verse 14 to 15, it says, how will they call on him who they don't believe in? How will they believe if they haven't heard of him? How will they hear of him if there are no preachers, messengers? So, hoe gaan hulle hoor? Hoe gaan hulle sien? Hoe gaan hulle weet? As ons wat weet, nie dit versprei nie. In vers 15 sê dit, how will they preach unless they are commissioned and sent for that purpose? Just as it is written and forever remains written. How beautiful are the feet of the one who brings the good news of good things. Ons voete moet beweeg. Ons voete moet loop. Ons moet beweeg met die goeie nuus. Ons moet beweeg met die woord van God. Ons moet beweeg met ons Bybels. Ons moet beweeg. Ons moet beweeg oral waartoe ons gaan. Moet ons, we need to proclaim the word of God. We need to proclaim the goodness of God. We need to proclaim that yes, He is Lord. And He is God. And He is the King of Kings. Yes, Jesus. You are the King of Kings. Is dit nie hoe ons moet wees nie? Ons moet sy woord uit skree. Sodat die mense wat nie weet nie, die mense wat dit nog nie gehoor het nie, die mense wat dit nie sien nie, die mense wat nie glo nie, sodat hulle dit kan glo, sodat hulle dit kan sien, sodat hulle dit kan hoor. Sodat hulle dit kan ervaar. Dit is ons doel as disippels. To spread the good news. How must we be as a disciple? John 12 verse 26 says, a true disciple, the Passion Translation, if you want to be my disciple, follow me and you will go wherever I go. Nou hoor daar. Follow me and you will go wherever I go. Weet julle wat? Toe Jesus op die aarde was, het hy baie stories vertel vir ons. Hy het baie maniere deure oopgemaak. Hy het baie situasies vir ons verduidelik. En dit is presies hoekom. Want ons moet hom volg, waar ook al hy gaan, wat ook al hy gedoen het in sekere situasies. Dis hoekom hy die stories so vertel het, sodat ons dit kan verstaan, sodat ons vandag kan relate met dit, sodat ons kan dit doen en spreek soos wat hy sê. Ek wil altyd sê vir my kind, Cameron, what would Jesus do? Weet jy wat? Voordat jy volgende keer met jou mond iets sê, voordat jy volgende keer iets doen, voordat jy volgende keer 'n situasie assesseer en besluit wat jy gaan doen, vra, wat sou Jesus gedoen het? Want dit is wat dit hier beteken. Follow me and go wherever I'm going. Met ander woorde ook, doen wat ek gedoen het. Doen wat ek doen. And if you truly follow me as a disciple, the Father will shower His favor upon you. Is dit nie mooi nie? The Father will shower His favor upon you. Now in Matthew 5 verse 13 to 20, disciples and the world. Jesus teaches His disciples hier. So hy het 'n paar riglyne vir hulle gegee. So in vers 13 het hy gesê, you are the salt of the earth, but if the salt lost its taste, the saltiness, how can it be made salty? Then you are good for nothing. Ons moenie ons taste verloor nie. Ons moenie ons, weet julle wat? En sout word in soetgoed gesit, dit word in soutgoed gesit, dit word in meeste kosse gebruik.
sonder sout proe kos sommer so, het jy al geproe? En dan gooi jy so 'n bietjie sout en dan bring dit net al die geure uit. En so moet ons wees. Ons moet die sout van die aarde wees. Ons moet 'n doel hê. Ons moet geur gee aan die lewe. As disippels. Ons het 'n doel. Ons moet nie ons doel verloor nie, julle. Ons doel is om disippels te wees. Om 'n doel te hê om nog disippels te gaan maak. Nou in die tweede een in vers 14 sê, "We are the light of the world." Nee? As jy 'n lamp aansteek, sit jy hom onder, steek jy hom weg, maak jy hom dan toe met 'n kombers. Nee! Jy sit die lig aan so dat jy kan sien. So moet ons wees, die lig wat binne in ons is, wat God binne in ons harte sit, moet skyn, die mense moet kan sien. Oh, wow, dit is 'n gelowige daai, dit is Jesus se kind daai. Ek wil dit ook hê. En dit is hoe ons 'n voorbeeld is. Dit is hoe ons 'n voorbeeld is. Sodat mense kan sien. Sodat mense, let your light shine before men in such a way that they may see your good deeds. Moenie jou lig wegskyn nie. Skyn. Skyn en laat mense sien en laat hulle vra. Wow, wat het jy? Jy nou al agtergekom as iemand baie gewig verloor en dan sê soos, wat het jy gedoen? Hoe het jy so baie gewig verloor? Ek wil dit ook hê. Ek wil ook gewig verloor. Of die manne wat nou wil spiere bou. Wow! You know? I want to follow your plan. I want to eat how you eat. Kom ons wees daai lig wat mense na ons toe kom en sê, wow! Ek wil ook daai vrede en daai absolute geluk ervaar. Wat het jy? Ek wil dit ook hê. Wow! Ek het die Heilige Ek het Jesus. Ek het almagtige God in my lewe. Weet julle wat? Ons moet voorbeelde wees. Ons moet voorbeelde wees. Partykeer nie kan mens raad gee vir mense en raad gee en woord gee en dit werk nie. Maar die oomblik as jy 'n voorbeeld is, dis wanneer die dinge begin gebeur. Dis wanneer die mense werklik in God begin glo, wanneer sien hulle, wow, jy weet, kyk hoe sy verander. Phew, my moet ek ook begin kerk toe gaan, my moet ek ook begin set apart wees. Nee? We need to have a godly character. Nee, godly character, so that we are the light with a purpose. Ons moet daai lig wees met 'n doel. Met 'n doel. Nee? So in Matthew 16 verse 24, Jesus said to his disciples, "If anyone wishes to follow me as my disciple, he must deny himself, set his selfish ways aside, take up his cross, expressing willingness to endure whatever may come, and follow me, believing in me and conforming to my example." Okay, so ons moet ons selfsugtigheid agter ons sit. Daar is 'n groot ding, julle. Me, myself and I. It's not about me, myself and I. It's about God, Jesus and the Holy Spirit. It's nie ek nie. Die oomblik, as ons dit begin besef, as ons daai braai, daai trots, laat val, die oomblik as ons net humble is, daai nederige gees, die humble spirit, to just fall into God, to just fall into his lap, to just fall into him, so that he can just work with us. That is when change start happening. That is when we will follow Jesus with such an ease.
Dis wanneer dit vir ons makliker raak, as ons ons eie op die kant sit, en ons sit die Gees voor, en ons laat net God ons lei. So as 'n disipel is dit wat ons moet doen. En ons moet hom volg, ons moet sy voorbeeld volg. Dis sommer net so kort opsommingkie, as disipels moet ons die woord versprei, ons moet hom volg, ons moet disipels gaan maak, ons moet 'n doel hê, 'n goddelike doel om meer disipels te gaan maak, en om a godly life, to live a godly life, that must be a goal, to have a purpose, to be ready for the kingdom, to be set apart, to be holy, to be the light, die vervul die law. Ja, weet julle wat? Ons is vrygemaak deur die wet. Maar, dit is nog steeds 'n commandment. Dit is nog steeds 'n sonde. So ja, ons is nie meer onder die law, dat as ons die sonde nou doen, gaan ons dood neerval nie, ja. Maar dit bly 'n commandment van hom. Dit bly, jy mag nie steel nie. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie. Dit bly verkeerd. Nie omdat ons dit nie mag doen nie. Ons het verander nou na nie mag nie, maar omdat ons dit nie wil doen nie. Daar is die verskil. En hoe nader jy aan God is, hoe nader jy aan die Gees is, hoe meer gaan jy dit nie wil doen nie. We need to be baptized, we need to be into the Holy Spirit. As jy Heilige Gees vir jou sê, moet nou nie dit sê nie, moet nou nie dit doen nie. Doen dit nou, bid vir die persoon. Nee, moet nou nie die persoon bel nie, nee, moet nou nie vanaand dit doen nie. Luister vir die Heilige Gees stem binne in jou. Want it's a free gift that Jesus left us, that God gave us, a free gift to have with us. To guide us. Ons moet integrity, integriteit julle, om te wees soos wat jy nou is voor Tannie Sari, en so moet jy wees by die huis ook. Nie net as jy voor Tannie Sari is nie. Ons moet integriteit hê. Ons moet wees soos wat ons is. Ons moet nie hypocrites wees nie. Maar dit maak jou nie perfek nie, moet my nie verkeerd verstaan nie, ons is nie perfek nie. Ons hoef ook nie perfek te wees as disipels nie. Ons probeer, want ons word vernuut deur die Heilige Gees elke dag. We are renewed by Him every day. We need to obey His words and His teachings, and we need to believe in Him. We need to believe in Jesus, God and the Holy Spirit. Just live a life with God, the Holy Spirit and Jesus. Volg hulle. Gaan net. Kom ons wees wie ons moet wees as disippels vir God. Amen. Amen. Wees geseend almal. Ek sien julle weer volgende keer. Bye.
Oh.